Sylvester, was glad nie wat jy wou gehad het om te begin nie, maar Jesus, wat 'n wedstryd. Ek meen, julle het totally daai eerste helfte gedominate. Ek was bietjie bekommerd oor hoe tight die score is om hom te verdedig, maar julle het flipping goed gefight in die tweede helfte ook. Dis maar net 'n paar besluite wat nie, beslissings wat nie na julle kant toe gegaan het nie, en Paul Roos defensive set is net doodeenvoudig goed. Ja, Tuis, ek dink dit was vir ons taaf. Ek dink twee of drie calls wat nie vir ons gegaan het nie, 'n 50-22 van 'n vryskop af. Laaste call was 'n groot call. 'n Tip tackle op ons vleuel. So daar's maar 'n paar calls wat nie na ons toe gegaan het nie, maar dis rugby. Ek dink dat as jy op hierdie stage kom, moet 'n mens sulke goeders. Dit kos ons geld, dit kos ons skoolgeld. Maar what a game. Ek's trots op my seuns. Ek dink ons kan ons kop hoog hou. Om hier te kom fight, openingsseremonie te speel. So dis vir ons net 'n geleentheid en ons is ongelooflik trots op die seuns. Kyk, presies dit. Dit maak jy ouetjies ook gereed vir wat vorentoe kom in hulle lewe as hulle rugby sou professioneel gaan, want alles wat jy vandag gesien het hier by Absa Wildeklawer was topklas, 100% professionele rugby. Van 'n helikopter wat land tot name it, vuurwerke, maar dis daai tipe druk wat die seuns ook moet beleef en ek dink dis wat oom Louw hulle bitter goed regkry van Wille Ja, ek Klawer. moet sê toe ons uitdraf, sê Andries Coetzee vir my, "Yes, dit lyk so 'n super rugby final met al die vuurwerke en die goed." So vir ons is dit 'n voorreg met die seuns. Maar back to the drawing board vir Maandag en dan moet ons seker maak ons is reg. Ek weet dit sit in Garsfontein en baie sterkte. Ek weet dit is 'n bitter pil om te sluk hierdie, maar ek weet julle sal opstaan. Baie dankie. Baie dankie.